Eenvoudige goedkoop versekering. Reis soos 'n koning met groot maandelikse besparings. Kry bekostigbare karversekering van die koning van versekering. Besoek kingprice.co.za vir 'n verpligtingvrye kwotasie. King Price. Pieter du Toit is ons nuuspersoon van die week. Hallo Dawie. Goeiemôre ook aan jou. Wat dink jy van die Weskaap se onafhanklikheidsstoorieetjies? So die afgelope ruk het al klomp meningspeilings uitgekom oor weet waar as Suid-Afrikaners nou sou stem, waar sal hulle stem? En in elke lewe daar's drie groot meningspeilings gewees, een deur die Social Research Foundation wat Frans Kroniers organisasie is, Ipsos wat die bekende wêreldwye mark ontleder is of meningsmarkontledings. Markontleder is. En dan was daar 'n derde een gewees deur die Brenthurst Foundation in Johannesburg. Nou, al drie meningspeilings het groot monsters gehad, met baie mense gepraat en hy is demografies verteenwoordigend van die kiesers. Nou in elkeen van daai meningspeilings lyk kom die Weskaap tops uit in wanneer daar gevra word watter provinsie reken jy word die beste bestuur. So dis onteenseglik so dat die Weskaap die beste bestuur word van enige provinsie. Ja. As jy kyk na ouditeur-generaal se syfers elke jaar, daar is omtrent nie een munisipaliteit in die Weskaap wat 'n negatiewe audit opinie het nie. So maar dan as jy nou met kiesers praat dan sê hulle maar ek hou nie van Helen nie. Jy weet Helen sê goed op sosiale media waarvan ek nie hou nie. En die ou hou nie van daai nie. Weet uiteindelik volgende jaar wanneer ons stembus toe gaan en ons sal een van die dae hoor wanneer dit is. Dink ek is daar twee vrae wat kiesers hulle self moet vra. Wie steel my geld? En wie regeer beter? Dis die enigste, dis 'n baie lae lat wat party moet oorkom. Dit is 'n vreeslike moeilike vraag. Dis absolute basiese, maar daar's hoekom semigreer mense Weskaap toe, jy weet? Daar's baie redes hoekom ek en jy hier bo bly. Vir een ek en jy, ons gaan vanaand braai en die rook gaan reguit opgaan. Ons het nie die suidoos wat ons plan nie. Maar die Weskaap is 'n baken van goeie regering en skoon regering en dis iets wat Gauteng kan leer. En as ons kyk na wat volgende jaar in die verkiesing kan gebeur. Die ANC is senuweeagtig. Hy het swak gevaar in Gauteng in die verlede. Hy's op die rand om dit te verloor en al hierdie meningspeilings sê dat hy diep onder die 30 tot so diep as 22% kan gaan in Gauteng. En wanneer hy gaan beheer oor Gauteng verloor, gaan dit 'n absolute spelbreker wees. Dis 'n groot besie daai, hoor. Dis 'n totaal, jy weet, so kom ons sê vir mekaar die ANC gaan dalk dit net reg kry om 'n volstrekte meerderheid te handhaaf, dalk 50+1. Maar dit lyk absoluut so asof hy op koers is om Gauteng te verloor. Hy het reeds Johannesburg beheer oor Johannesburg verloor en Tshwane verloor. En as hy Gauteng gaan verloor, is dit definitief die voorspel tot die einde wat ek reeds dink onafwendbaar. Maar weet jy 'n interessante ding van die ANC is dat hulle probeer goeie meer sentraliseer, maar hoe meer hulle doen, hoe meer fragmenteer die land eintlik. Wel, hoe nader ons gaan kom aan die ANC wat mag gaan verloor en van selfs Slabbert het destyds gesê die groot toets gaan wees is hoe die ANC gaan reageer as hy op die rand is om mag te verloor. So hoe nader ons kom in sy keerdatum en glo my die keerdatum is daarso, hoe meer gaan hy goed probeer sentraliseer want hy wil beheer hê. In sy wese is dit 'n sentralistiese party. Ek dink nie in sy wese is hy 'n demokratiese party en hy wil alles sentraliseer, maar hy gaan alles verder opneek Dawie. So hoe meer mag hy vat, hoe groter raak hierdie empire van hom en hoe meer ondoeltreffend raak hy. Altyd heerlik om jou te gesels. Dankie Dawie. Ek wil ure met jou gesels, maar praat volgende week verder. Dan kan jy weer by ons dit raak maak.